Goeiemôre. Ja, dis 'n goeie môre. Hoekom is dit 'n goeie môre? Want nee, ek kan julle nie dit sê nie. Dis 'n goeie môre want gister se vlog is op. En is op top buzz. Quite cool. So ja. Dinge vorder. Dis lekker om te sien, man. Ek like dit. Jo, dis hele punt. Maar the struggle bly altyd real. Sy, hy is klaar en hy is nou eers 10%. Ai, weet jy wat net, telkom. Whatever, ons kan nie meer wen nie. So op daai hoë noot, wat gaan ons doen? Ja, wat gaan ons doen? Bietjie bad, bietjie kos maak, bietjie roadtripping. En ek en Sarissa was seriously besig gisteraand. Hey, keep it clean. Ons praat van werk hierso, niks anders te nie. Duh. Nee, ons was regtig besig. Sy is besig met 'n vrou in Australië. Ek is besig met 'n groot company in die United States of America. Kan nie name noem nie, jy weet. NDA, non-disclosure agreement, stront maar whatever. So die punt is, dis 'n lekker dag. En die ander punt is, die lewe bly 'n lied. Maak nie saak hoe sleg dit gaan nie of hoe goed dit gaan nie. Die lewe bly 'n lied. Nee, die lewe bly 'n lied. Punt. Dis die hele punt van die gesprek. So, gister was bed opmaak in sy glory, die focus ding het nie gefokus nie. So ja, oeps, sorry, maar dit was nog steeds 'n oulike vlog want die hond was gebad. So ja, die hond was gebad gister. Ek was gebad, my vrou was gebad, almal was gebad geweest. Die radiator was gefiks by EP Radiator. Sweet. Dit so ja. Dit gaan 'n lekker dag wees. Maar op daai lekker noot, sien julle môre. Nee, sien julle nou wanneer ons kos maak. Boy, sy maak mooi. Hoekom maak jy mooi? Want jy is mooi. Cool. Sien julle? A happy wife is a happy life. Punt. So op daai hoë noot, kyk hoe mooi is die kamer. Alles mooi netjies op plek. Die punt is, geniet die lewe, want die lewe is 'n lied. So op daai hoë noot, kombuis, up next, boy. Goeiemôre. Wat het nou gebeur? My vrou het kos gemaak, regtig, want ek het gebad, ek was 'n bietjie stadig alweer en ek kan sommer weet hoe sy my geskel. Maar kyk hoe mooi kos het sy gemaak. Pragtig man, pragtig. Jy het lekker eiers my vrou en bovril ook. Want 'n mens moet 'n bietjie swart goed in jou lewe hê. Ja, bovril. Dis lekker. En Rassie. Hallo Rassie. Hallo. Hallo, kom nader. Ooh, is lekker mamma, jy's lekker skoon hè. En die oortjies is ook lekker. Ja. O, gemoeder man. Dis die kind. Ooh, ek kyk net vir Sarissa. Waar is Sarissa? OK. He who feeds me makes the rules. As he who feeds me, i.e. my vrou, sê jy gaan nou buitekant toe, gaan jy buitekant toe. So op daai hoë noot, ons gaan nou 'n bietjie eet. Ciao. Dis Rassie my vrou. Ja, hallo. Oh, lekker. Die punt is, dis nie 'n punt hê. Oh, lekker. Ai, is die lewe nie 'n lied nie. Is altyd so lekker, die ou hondjie van ons. Goeie kind, jy weet. Kos min,
Hy kos nie baie nie. Hy hoef nie kiddie parties toe gevat te word nie. Of school drop and goes nie. Niks nie. Hy bly net by die huis. Tjoeps, te lekker man. So ja, op die hoë noot nie. Wat gebeur nou? Bietjie roadtripping, wat anders? So, ciao! Skoon. Skoon. Baie skoon. En ek is ook skoon. So, ciao! Dan lips, nou lips. Petrol. Baie, baie min. Timelapse, check. Sarissa is altyd daar. En, oh. Reg vir die dag, yay! Cool. Sy is reg vir die dag, want sy is reg soos 'n roer. Maar op die roer is, poeh, ek het nou amper iets gesê wat ruim. Oh, doe maar, whatever, carrying on. Die water het ek nou net gecheck en die goeie nuus is, hy is nog alright, hy is nog vol water. So ja, een radiator cap jou soveel stress kan gee. So, as jou radiator cap nie reg is nie, stop haar by EP radiators. Op die hoek van something, in PE, op die hoek van something. Google het net man, EP radiators, nice ones, love hulle. So op die hoë noot, roadtripping, ciao! Dit is 'n braai wat lanklaas gebruik is. Maar jy sien, as jy wil kom braai by die huis nie, dan moet jy vir my vleis bring en vir my vrou vleis bring. En ek sal dit vir jou braai. Ja, rarig. So ja, wat doen ons nou? Ons is aan die agterplaasie, baie klein. En jy kan niks sien nie, want is op F8. Maar is ook alright. So op die woonnoot, wat gaan ons nou doen? Nie veel nie. Kom ons kom in die son uit, daar is hy. Nou kan jy my sien. So, op die hoë noot, ons het 'n maatjie, waar is hy? Razzie! Kom eens daar! Kom eens. Hallo Razzie. Ja. Baas Rissa. Kijk jy oogjes, kijk vir my. Kijk jy oogjes. Hy wil niks weet, hy is moeg. Want ek het hom 'n kortison gegee, maar moenie vir hom sê nie, shampies. Ek moes, dat hy nie so baie juk nie man, maar toe maar. Hy lyk nou lekker, hy is nou rustig. So op die rustige noot, sien julle nou, bye! By the way, wat eet ons vanavond? Hondekos, alweer hondekos, yes! Ja, maar is lekker man, is hondekos en rys, yes, die hond eet beter as wat ek eet. Nie rarig nie. Dan paar aardappeltjies. Vleisies, het gelukkig wees. Maar op die hoë noot, ek hy nie een wolkie timelapse, hy sê van ons nie wolkies nie. Maar ja, sien julle later, ciao! En kyk hoe intens is my vrou op die rekenaar. Want, sy is besig. Maar ja, op die hoë noot. Kom ons kyk of die wolkies is. Hier is officially niks wolkies nie. Aan die ander kant, ek gaan kyk. Want ons loop net rond. Ons moet daarom iets op die vlog hê. Hierso is ook niks nie. Ai. So ja, daar is nie 'n wolkie timelapse vandag nie, maar binnenkort sal daar een wees. Keep it positive. Glo dit, daar sal weer wolkies wees. Op daai hoë noot, sien julle wolkies later. Bye. We'll be right back.
Goeiemiddag. Het julle gesien? Die olifante. Ja. Rarig. Kijk in die vorige timelapse, dat is een olifant. Hy sit op in die hoek. Rarig, seriously. By the way, wie die bed opgemaak? Sy is baie stout. Rarig. Ja, maar toe maar, ek het gaan skeer, want ek moet daarom sexy lyk vir my vlog, jy weet. Maar ek is mos sexy, man. Ja. Rarig. Cool. Sarissa, van alle mense, het die bed opgemaak. Dit was quite cool. Nee, ek het actually gevra, want ek wil geskeer het. En toe maak sy die bed op. So, bedskeer, alles in een. Op die woe noot, ek is nou vrek honger. Soos my gesineer kan gesê het, Monay. Ek is nou so honger, ek kan een bees opeet in die Kalahari. So op die woe noot, kos maak, up next, bye. Jewe, bly een lied, as ek kan hondekos sien. O, het gaan lekker wees, jo, gaan lekker eet, jo, gaan lekker eet. So ja, lekker borgie hondekos, hoekom nie? Maar op die woe, ja, die hond sê, ek mag nie sy kos eet nie. Sit, maar nou moet ons eens een bykie lucht kry, so. Dat is hy. Maar ons het die geld nie, maar ons het die lichte aan en is nog lig. Alles vir vlog content, broer. Ons moet die lichte aan hee. Het julle my kan sien? Kijk hoe moeilik ek aan die kant. Ja, prachtig. Rassie, waar is jy? Waar is jy? Dat is jy. Oh, kom sien op die gelo. Kom nader. Dat is jy. Dat is jy. Het is lekker nie. O, kyk, hy is te prachtig. O, hy is lekker warm. Jy het weer gelê in die son, dis al wat hy doen. Hy lê in die son, hy bly stil. Baie minder moeite as toddlers wat raas. So ja, dat is hy. So op die hoë noot, daar gaan my kos. Kan jy my kos vat? Hy, sy het my kos gevat, wat moet ek nou eet? Nee, ek moet nou kos maak. So op die hoë noot, hier kom my timelapse. Ciao. Vleis, eier, chips, Portuguese dish, alle maak en Sarissa. Sweet! So, sien julle later, eet uit, bye! Vat oor. Hy sak totally in 'n flat spin. Ek is nou lekker rustig. Op daai hoë noot van lae note, want die hond is laag op die bank, gaan ons nou 'n bietjie gaan koffie drink. So, sien julle later. Ciao. Wat maak jy? Ja, is lekker. Ja. Wat het? Hy het hier erg veel van 'n saak met ons, nis, like, was my kos, is honger.
ek is lus, ek soek kos, hoekom kry ek die kos nie? So ja, lieflike dag, lekker vlog, maar, het julle dit geniet, ek hoop so, want ek moet nou gaan werk, ja, en ek het redelijk baie werk om te doen, sweet, beteken weer eiers en toast vir een week, thumbs toe, so ja, op die woe noot, wat gaan ons doen? Ek weet nie, maar ja, die lewe bly 'n lied, so, keep the faith, sien julle later, bye! Vrou, sit jy in poep? Hoekom? Ek droom. Jy moet nie droom, he? Jy moet droom. Sonder drome is die lewe nie 'n droom nie. Ja. Ja. Daai woe noot. Los my uit. Ek wil nou lekker sit en poep. So ja. So op daai woe noot. Die vlog is klaar. Ciao. Die bed lyk so lekker. So ja, die lewe sal 'n lied bly. Rarig. Seriously. Ja, soek. Toe eventually het ons 'n bietjie werk gekry om te doen vanaand. Ja, maar op daai woon nood, wat gaan ons nou doen? Werk. En jy gaan nou rus. Want die lewe is 'n lied. En die lewe bly altyd 'n lied. So ja, seriously. Sien jy wanneer? Môre. Nee, sien julle môre en maak seker om te like, te comment below, te share en wat nog, baie liefde te gee. Kykie goed man, geniet dit. En op daai woon noot, sien julle môre. Boy. Okay, sien julle môre. Boy. Laaste keer, sien julle wanneer? Môre.